Goed. Nuwe faktorisering. Ons het gedoen tipe 1. Toe doen ons verskil, toe haal ons gemeenskaplike faktor uit. So as dit gaan kyk, as jy 'n gemeenskaplike faktor uithaal, dan maak dit nie saak met hoeveel terms jy begin. So as jy dan 'n gemeenskaplike faktor uithaal, dan beteken dit, wanneer jy na jou terms kyk, is daar 'n getal wat in al twee daardie getalle kan indeel. Nou, die nuwe faktorisering wat ons doen, is die verskil tussen twee vierkante. So die eerste ding wat ek wil hê jy moet baie mooi oplet is, die woord verskil. Die woord verskil dui vir my aan dat tussen my twee terms moet daar 'n minus wees. So die minus is basically my eerste checkboxie wat sê, okay, nou kan ek begin kyk vir die verskil tussen twee vierkante. Die volgende checkboxie wat jy het is 2. Jy kan nie verskil tussen twee vierkante doen as dit nie twee terms is nie. Nou wil ek ons net gou hier langs die kant vir ons die vierkantsgetalle gaan neerskryf. Kan julle onthou wat is die vierkantsgetalle? As ons tel in vierkantsgetalle begin ons by 1 maal 1, 2 maal 2, so 1, 4, 1, 4, 9, 16, 25, 49. Dan? Ja. 169. 196, 225. Julle het hierdie vierkantsgetalle het julle verlede jaar ook gedoen, so kom ons skryf hulle net gou neer. So wanneer jy 'n som kry, jou som bestaan uit twee terms. Jou terms word geskei deur 'n minus. En die getalle wat in jou uitdrukking is volkome vierkante. Sien julle daar is 'n 4 en 'n 9. Dan werk ons definitief met die verskil tussen twee vierkante. Waarvoor kan jy nog uitkyk? Enige ewe eksponente. Met ander woorde, wanneer jou veranderlike tot die mag 2, 4, 6, 8, 10, 12 enige ewe getal is, wat in hierdie geval is x tot die mag 2. Is julle almal reg tot hier toe? Goed, die verskil tussen twee vierkante faktoriseer na twee hakies toe. So, verskil tussen twee vierkante is hakie, hakie. En dit is hoe hy altyd werk. Nou, hakie, hakie beteken, jou een hakie is positief, jou ander hakie is negatief. Nou, voordat ek hom gaan verder doen, wil ek gou vir julle 'n vereenvoudigingssom gee om vir my te doen. Kyk gou hier. Goed, so onthou gou, wanneer ek faktoriseer, sê my instruksies vir my, faktoriseer volledig. Hierdie instruksie sê vir jou vereenvoudig. Ek wil hê julle moet hom gou vir my vereenvoudig asseblief. Dit is nou produkte. Doen hom gou vir my. Wat kry julle is die antwoord? Wat kry julle is die antwoord? Graad 9 het julle die som gedoen. Okay, so wat is julle antwoord? Ja. Is die 4x kwadraat nie. Minus 9. Hierdie is 'n first and last. Hoekom is dit 'n first and last? Twee hakies presies dieselfde, behalwe die tekensverskil. Kyk gou vir my hierso. Onthou julle wat ek vir julle gesê het van faktorisering en produkte, dat dit die teenoorgestelde is? Okay. So met ander woorde, hierdie hakies se antwoord moet 'n first and last wees. Daarom is die hakies 'n plus en 'n minus. Okay. Goed. So kom ons gaan aan. As ons dan nou gaan sê, hakie, hakie, plus minus.
Graad 9 leer asseblief dat jou plus in jou eerste hakie kom en jou minus in jou tweede hakie kom. Want, kan julle daai sin onthou wat ek nou vir julle gesê het van jou tweede hakie kan verder faktoriseer. Gaan veral hierso begin belangrik wees. Goed, so hoe gaan bepaal ek dan nou die antwoord van hierdie goed? Wat jy basies doen, ek gaan nou net hierdie uitvee. Wat jy basies doen is, jy gaan sit 'n vierkantswortel, want ons werk met vierkante. 'n vierkantswortel oor die 4, 'n vierkantswortel oor die x kwadraat en 'n vierkantswortel oor die 9. So wat is die vierkantswortel van 4? Wat is die vierkantswortel van x kwadraat? X. Hoekom? Die eksponent deel met die 2, dan is dit 2 gedeel deur 2. Wat is die vierkantswortel van 9? 3. So ek het 2x plus 3 en 2x minus 3. Kyk na jou laaste hakie. Dink jy hy kan verder faktoriseer dit wat ons nou al gedoen het? Is daar 'n gemeenskaplike faktor? Daar's nie 'n getal wat in 2 en in 3 kan deel nie. Dink jy dis die verskil tussen 2 vierkante? Kyk mooi gou na sy getalle. Die 2 en die 3, sien jy die 2 en die 3 daar? Nee, hy's klaar. Goed, nommer 2. Goed. Kom ons gaan gou weer ons checkboxies. Ons eerste checkboxie wat ons moet kyk is vir 'n gemeenskaplike faktor. Is hier 'n gemeenskaplike faktor? Is daar enige getal wat met 25 en met 16 kan deel? Daar's nie 'n gemeenskaplike faktor nie. Kan ek 'n A gemeenskaplik uithaal? Kan ek 'n B gemeenskaplik uithaal? Okay. Goed, so ons is deur ons gemeenskaplike faktor checkboxie. Dis die eerste ding. Die tweede checkboxie gaan oor verskil. Voldoen hy aan verskil? Hoekom? Daar's 'n minus. Voldoen hy aan volkome vierkante? Voldoen hy aan volkome vierkante? Met ander woorde, die getalle wat ek hier geskryf het, is hulle deel van my lys vierkantsgetalle. Is hulle? Hulle is. Okay. Het ek ewe eksponente? Yes, want 2 is 'n ewe getal en 2 is 'n ewe getal. So kan ek dan nou sê, hierdie is definitief die verskil tussen 2 vierkante. Goed, so is gelykant. Hoe begin die verskil tussen 2 vierkante? Hakie. Wat se teken kom in my eerste hakie? En in my tweede hakie? Okay. Nou ek gaan nie die heeltyd hierdie doen nie, want dit is nie nodig nie. So ek gaan hom begin vat van 'n kant af. Wat is die vierkantswortel van 25? 5. Almal by. Wat is die vierkantswortel van A kwadraat? A. Almal by. Wat is die vierkantswortel van 16? 4. Wat is die vierkantswortel van B kwadraat? Okay. As ek klaar is, moet ek weer gaan kyk na my laaste hakie. Kan hy verder faktoriseer? Met ander woorde, ek vra vir jou, is daar 'n gemeenskaplike faktor? Wat 'n gemeenskaplike faktor wil julle daar uithaal? Is daar 'n getal wat in 5 en in 4 kan deel? Kan die A uithaal nie? Kan die B uithaal nie? Is dit dalk die verskil tussen 2 vierkante? Met ander woorde, is 5 deel van my lys. Onewe x, daai een het 'n onewe eksponent, sy eksponent is 1. 4 is daar, maar daai 2 het klaar gedop. So ek's klaar met hom. Goed, nommer 3.
Ons gaan weer deur ons checkboxies gaan. Gemeenskaplike faktor. Ja of nee? Wat? Geen gemeenskaplike faktor. Verskil. Ja. Volkome vierkant. Is een 'n volkome vierkant? Een is 'n volkome vierkant. Volgende checkboxie. Gelyke eksperimente. Is 4 nie 'n gelyke getal nie? 4 is 'n gelyke getal. Goed. So hy faktoriseer waarna toe? 2 hakies. Hakkie, hakkie. Eerste hakkie. Tweede hakkie. Okay. Ek gaan vat hom weer van 'n kant af. Graad 9 is, wat is die vierkantswortel van uit tot die mag 4? Uit tot die mag 2. Weet julle hoekom? Okay, so ek hoef dit nie te wys nie. Okay? Wat is die vierkantswortel van 1? Ek nou vir my gaan na die laaste hakkie. Verskil? Ja. Vierkantsgetal? Ja. Ewe eksponent? Ja. So luister dan gou mooi en kyk hoe skryf ek dit neer. Daardie hakkie, my pink hakkie, kan verder faktoriseer. Dis hoekom ek sê, jy moet altyd gaan seker maak of jou tweede hakkie nie verder kan faktoriseer nie. So my pink hakkie faktoriseer weer na hakkie, hakkie. Kyk net daai som soos wat hy daar staan. Y kwadraat min 1. Verskil tussen twee vierkante ons is deur al die checkboxies. My een hakkie is positief, my tweede hakkie is negatief. Wat is die vierkantswortel van y kwadraat? 5. Wat is die vierkantswortel van 1? 1. Kyk weer vir my na daai hakkie. Is ek nou klaar met hom? Hoekom? Want die eksponent is 'n onewige getal. So juffrou, wat word nou van hierdie ene? Ek gaan vir hom net copy en paste. Dit is hoekom ek gesê het, die woorde van, kyk of jou tweede hakkie verder kan faktoriseer, gaan vir jou baie belangrik raak. Enige vrae, kan ek aangaan met voorbeeld 4. Voorbeeld 4. Okay, so doen gou vir my hierdie ouetjie op jou eie asseblief. Goed. Wat is die vierkantswortel van p tot die mag 4? P kwadraat. En die vierkantswortel van 4? Kyk na jou tweede hakkie. Hy het 'n ewe eksponent. Hy het 'n minus. Maar waar kom die foutjie nou in? 2 is nie 'n vierkantsgetal nie. Julle almal by? Goed, nommer 5. Kom ons kyk gou na hom. Wat is my eerste checkboxie? My heel eerste checkboxie. Wat 'n faktorisering? Gemeene faktor. So kyk vir my na 2n kwadraat minus 72. Wat sien jy daar? Ek het 'n gemeene faktor. Wat? Wat 'n getal kan in 2 indeel, maar ook in 72 indeel? Right, so kom ons gaan kant toe. 2m kwadraat minus 72. Onthou, wanneer ek 'n gemeenskaplike faktor uithaal, dan is ek besig om al die terms met daardie getal te deel. Waar skryf ek my gemeenskaplike faktor neer? Voor die hakkie. Goed. So ek gaan deel met 2. Stem julle met my saam? Wat bly oor? Please come to the office. Okay. Ek haal vir 2 gemeenskaplikheid. 2m kwadraat gedeel deur 2, wat bly oor? M kwadraat. Minus 72 gedeel deur 2, wat bly oor?
Minus wat? 36. Dit wat oorbly, skryf ek in my hakkie. Famous words. Kan my hakkie verder faktoriseer? Gaan deur jou checkboxies. 2 terms. Check. Minus. Check. 36. Check. En kwadraat. Definitief. So kyk gou daai hakkie, nie die 2 in gedagte nie, né? Die 2 gaan 'n copy and paste wees. Die 2 is 'n copy and paste. Daardie hakkie, die m kwadraat min 36 faktoriseer na 2 hakkies toe. Wat is die tekens binne hierdie 2 hakkies? Die eerste hakkie is positief, die tweede hakkie is negatief. Wat is die vierkantswortel van m kwadraat? M. Wat is die vierkantswortel van 36? Hallo? 6. Kyk vir my weer na jou tweede hakkie. Klaar of nie? Klaar. En dit is hoe dit lyk wanneer ek 'n gemeenskaplike faktor uithaal en dan die verskil tussen 2 vierkante het. Alright, nommer 6. Kyk. Goed. Graad 9 is, wat het ek vir julle gesê? As die eerste term in 'n uitdrukking negatief is, my instruksie sê faktoriseer. Wat moet ek doen? Wat moet ek doen? Ek gaan probeer hierso. As die eerste term van my uitdrukking negatief is, wat moet ek doen? Ek moet die minus gemeenskaplik gaan uithaal. So met ander woorde, presies wat hier gebeur. Is die eerste term in hierdie uitdrukking is negatief. So omdat die eerste term negatief is die reël in wiskunde dat jy die minus as 'n gemeenskaplike faktor moet gaan uithaal. So daai minus waarmee ek deel, kom voor my hakkie. Onthou nou, ek is basies besig om met 1 te deel, minus 1 te deel. OK. So 'n minus gedeel deur 'n minus word nou wat? N kwadraat, stem julle met my saam? 'n plus gedeel deur 'n minus word nou wat? Minus 16. So ek het in my hakkie n kwadraat minus 16. Kyk na jou hakkie. Voldoen hy aan al jou checkboxe? Hy doen. So daai faktoriseer verder, vergeet nou gou van die minus vir my. Ons kyk na daai hakkie. Hy faktoriseer na 2 hakkies, 'n plus en 'n minus. Die vierkantswortel van n kwadraat en die vierkantswortel van 16 4. Kyk vir my weer na jou tweede hakkie. Voldoen hy aan alles in my checkbox? Wat is die enigste ding wat hy mis? Hy het nie 'n ewe eksponent nie. So onthou om jou minus dan te copy en paste. Kan vir julle nou die huiswerk stuur.